Tsaneers is 'n ou tradisie wat nie altyd waardeer word nie. So sê lede van die Suid-Afrikaanse Lipizzaner Vereniging in Kyalami wat vanjaar weerspog met 'n uitsonderlike Kersfees vertoning. Die koninklike perde is die oudste geteelde perde in die wêreld en hulle dateer so ver terug as 1562 toe hulle as oorlogsperde aangeteel is. Hulle is dus bekend vir hulle uithou vermoë en besonderse krag, maar ook vir hulle loyaliteit. Party van hulle is baie ernstig as dit kom met hulle een ruiter. Hulle hou net van daai een persoon. Ander sal ander mense laat toelaat, maar hulle gaan beter vir hulle mense. In 1948 is die eerste Lipizzaners uit die oorloggeteisterde Europa na Suid-Afrika gebring en in 1951 is hulle vir die eerste keer vir dans en vertonings ingespan. We're the only school outside of the Spanish Riding School in Vienna that actually trains horses to this sort of standard and performs together as a team. It's something very different. The horses came to South Africa at the end of 1948. It's actually, it should be a World Heritage part because there's nothing else like this in South Africa. If you see Lipizzaners performing in South Africa, it's us going somewhere else, whether to Cape Town or to Durban or something like that. Vanjaar se groot aantrekkingskrag by die Kersvertoning is 'n uitvoering van die Neutekraker, 'n bekende Tchaikovsky ballet wat tussen die perde gedans word. Die vertonings is elke Saterdag en Sondagmiddag tot 23 Desember by die Lipizzaner Sentrum in Kyalami te sien. Anina Peens, Enies, Kyalami.